weet jy of jy die fliek Ouer Kamer ken nie? Dit is op die oomblik op Netflix. Wonderlike fliek wat gaan oor 'n klein dorpie Franklin waar daar 'n groot krisis kom, 'n fabriek wat toemaak en dan die effek wat dit het, het op die mense by die skool en ook in die gemeenskap. En daar's 'n onderwyser, John Harrison, hy is ook die afrigter van die basketbalspan en hy het 'n geweldige groot groep, goeie groep wat aan die eindstryd daai jaar speel. Maar met die krisis in die fabriek is daar 'n hele klomp van hulle wat aan die volgende jaar nie gaan terugkom nie. Ryd gedoog dit gaan nou hulle groot jaar wees. So hy's geweldig teleurgestel. En dan word hy uh, van alle dinge in 'n dramaklas aangesit want daar's minder onderwysers almal trek weg. En hy weet jy regtig hoe dit moet doen nie en dit doen dit ook nie baie goed nie. En hy kry nie die landloopspan. En daar's net een atleet binne in die landloopspan. Dit is Hanna Skop. En sy het nog asma hoor. Uh so julle kan julle net indink dit is 'n ding wat vir jou 'n geweldige laat uh, wonder of jy of jy dit gaan maak. Want wat doen jy as jy dramaklasse met aangee aan aanbied in plaas daarvan dat jy basketbals 'n uh, span afrug. En wat doen jy met 'n atleet wat asma wat land toe wil haat? Om dit is al een wat jy het, is al een waarop jy met wie jy kan werk. En dan raak die John Harrison word raak hy bevriend met 'n uh, voormalige baie goeie atleet Thomas En Thomas begin vir hom leer dat 'n mens as jy gekonfronteer word met goed wat vir jou nie lekker werk nie, dat jy moet teruggaan na die basiks toe, dat jy moet vra wie is jy? En ek wil nou nie die fliek heeltemal weg hier nie, maar soos wat John Harrison en almal aan die fliek eintlik begin om hierdie vraag te vra, begin die die oplossers hulle uh, na vore tree. Begin hulle agterkom wat hulle kan doen omdat hulle weet wie is ek? Nou daar's 'n klip wat ek vir jou die skakel in die webtuis stop, die webtuis te gee van Henna Scott by een.com wat sy sê this is who I am en wat sy uh, ietsie daaroor sê, dis 'n ongelooflike kragtige deel van die fliek. Maak regtig tyd uh, as jy Netflix het, uh, kryf jy oor Kammer is regtig jy moet dit word om dit uh, te kyk. Nou ek wil uh, Melissa 'n vraag vir jou vra. En al die dinge wat op die oomblik in jou lewe aangaan. Miskien is daar dinge wat nie lekker uitwerk nie. Dinge waaroor jy wonder vir die toekoms. Dinge wat jy gedink het gaan gebeur, maar wat nou nie meer gaan gebeur nie. Uh, vraag is wie is jy? Daai vraag is die begin van die antwoord van hoe jy die dinge uit die, die, die uitdagings wat daar in die lewe is om dit te kan hanteer. Iemand het te my die vraag gevra toe ek in Graad 11 was, staan by 9 in die ou taal. Ek was deel van die kerk Ek het soms twee keer kerk toe gegaan. Ek het uh, my Bybel gelees op punte selfs wat Bybel sê die boekie op 'n pindeur gewerk en uh, 'n goeie mens gewees. Maar ek het ook met deel van die stroom gewees. Mag gedoen wat die ander kinders doen. Ook maar sondige pleeg. Ook maar nie altyd gedoen wat die Here van 'n mens vra in sy woord nie. En toe hulle vir my vra om 'n kringleier te te word, het ek dit besluit maar ek gaan dit doen. Dis wat goeie mense doen. Raak 'n kringleier Toe ons met die kringleierskamp daai jaar kom, toe was Gabie Eksteen die leier. En hy vra toe die Vrydag aand toe ons met die kamp begin, sê vir ons maar, julle is nou almal hier, julle het die idee om nou kringleiers te word, maar maar wie is jy? Uh as jy vir iemand anders wil gaan vertel van die Here Jesus Christus, uh, want dit is wat kringleiers doen, wat Bybelstudies doen sodat mense die Here Jesus Christus beter kan leer ken, ken jy hom? En terwyl ek soongeluister het, het ek net besef, maar ek ken nie regtig ter Jesus toe nie. Uh ek ek het nog nie op die punt gekom wat ek hom as my persoonlike saligmaker aangeneem het nie. He. En hy spesifiek ook vir die, ons teks gegee in Johannes 1:12 wat sê, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. En ek het besef maar dit het nog nie in my lewe gebeur nie. En ek het na dit ons klaargemaak op die aand dat ek daar 'n tent was in 'n jonkerjoek in Stellambos, daar waar dit onlangs so gebrand het. Uh het ek het daar in 'n tent ingegaan alleen en ek het by die Here begin gesê, "O Here, ek, ek het baie van hom gehoor. Ek weet van hom eintlik van Kleinsaf. Ek het selfs sy woord al bestudeer, maar ek ken hom nie regtig nie." En ek het daarvan opgesê, "Here, Jesus, ek ek wil graag vir u aanneem as my persoonlike saligmaker en verlosser. Ek wil hê dat u my sondes vergewe en ek wil hê dat u in my lewe inkom." net my 'n kind maak. En as wonderlik wat toe gebeur het, ek het nou nie ligte gesien flits en ek het nie 'n geweldige opgewondenheid in my hart ervaar nie, maar ek het 'n die diep bete in my hart gehad dat die Here my gehoor het. En my lewe het verander. Uh toe van daai dag af begin Bybel se dit doen dat die woord net vir my oop gegaan. Uh ek het die krag van die Gees begin ervaar my, uh, om nee te kan sê vir versoekings. En daar nou was 'n ongelooflike klomp goed wat in die skool begin gebeur het. Dit was 'n jaar van die uh van die uh uh jeug tot jeug aksie in 1974 en hulle het ook by ons skool aangedoen en en hulle het ons geleer hoe om met klein groepe te begin. En ons het 'n hele klomp klein groepe gestig. Hulle het vir ons gemotiveer om met 'n koffiekroeg te begin. Ek het self 'n gitaar uh gaan koop en geleer om dit te speel want daar was iemand om dit te kan doen nie, sodat ons ten minste met musiek kan kan werk. En by die skool het ons begin om gebedsgroepies te hou. Tweede pouse het ons bymekaar gekom en daar was later omtrent 100 kinders in die gebedsgroepies. So my lewe en 'n klomp van my maatse se lewens het drasties verander. Plus die Here het my geroep as 'n predikant. Maar waar sê vier van my klasmaats het die die wel drie van my klasmaats plus my nou as vier persoon het die roeping ontvang dat die Here vir ons as predikante wil gebruik. Het was 'n ongelooflike verandering toe ek die vraag myself gevra het: Wie is ek? en ek moet agterkom wat ek hier in my lewe nodig. En ek wil dan nou uit hierdie hoek uit kyk na Efesiërs 2 vers 1 tot 10 want Paulus skryf daaroor vir aan die Efesiërs. Hy sê julle het baie verkeerde dinge gedoen voordat julle Christene geword het. Mense kan al persê julle was dood vir God. Julle het julle mos net so min aan God gesteur so wat 'n dooie mens doen. Julle het alles gedoen wat die duiwel vir julle sê. Daar's nou nog mense wat nie vir God wil luister nie en wat so leef. Eintlik het ons almal so geleef. Paulus sluit homself daarby in. Ons het verskriklik baie verkeerde dinge gedoen. Somme enigiets waarvan ons lus was. As ons aan iets leliks gedink het, het ons dit gaan doen. God sou ons moes straf omdat ons kortkort kort verkeerd gedoen het. Maar God was verskriklik jammer vir ons. Hy het ons baie lief. Daarom het hy besluit dat hy ons gaan help om nie meer verkeerd te doen nie. Hy het ook besluit dat hy ons lewe weer splinternuut gaan maak. Hy het, het gedoen, dit gedoen deur Jesus in ons plek aan die kruis te laat sterwe. Nou kan ons weer sy vriende wees. God was so goed vir ons al het ons dit eintlik nie eens verdien nie. Maar daar is nog beter nuus. God het ook vir ons 'n plek in die hemel gegee. Nou kan ons vir altyd saam met God wees. Mense wat na ons gebore word, sal ook kan sien hoe goed God vir ons is. En as jy wil weet hoe lief God die mens gehad het, kyk dan net na wat Jesus alles vir ons gedoen het. 'n Mens wonder soms hoekom God ons gered het. En hy sit 'n baie belangrike aspek van ons redding besit hy op die tafel. Hy het ons gered omdat hy baie goed is vir ons en omdat hy ons sy vriende wil maak. Geen mens kan homself van sy sondes red nie. Net God wat dit kan doen. En God red ons ook nie omdat ons gaaf en oulik is of nee. Ons verdien dit glad nie dat hy ons red nie. Dit maak dat ons ook nie kan loop en spog en dink ons is beter as ander mense nie. Ons het mos nie onsself gered nie. Dis nou vir ons baie lekker om God se hart bly te maak. Maar dit is God wat ons sy kinders gemaak het. Hy help ons nou om mooi dinge te doen en ek gaan ietsie daaroor later sê. Ons weet mos dit is wat God wil hê wat ons moet doen. Nou ek wil graag twee goed beklemtoon in hierdie gedeelte. Die eerste is daai ontstellende stuk wat hy sê jy is dood. Nou dit is wie jy is as jy nie na God luister nie. Jy's dood in die sin dat jy hom nie kan hoor nie. Dat jy nie kan hoor wat hy sê en dan kan doen wat hy van jou vra nie. En ons moet weet God laat nie met ons speel nie. Wanneer ons sonde doen straf uit die son. En wanneer ons ons hele lewe lank in sonde voortlewe, dan straf hy ons met die ewige dood. Sal Paulus moes dit agterkom, hy was 'n baie godsdienstige man geweest. Hy het uh, uh die wet nagekom uh, uh en en hy het uit opgetree vir die Joodse leiers deur mense wat hy gedink het die wet oortree om hulle aan die pintelatery. En toe op 'n dag terwyl hy op pad was na Damaskus, daar is ها in Sirië, het ontmoet hy vir Jesus en Jesus sê maar ek is die een wat jou binnekant kan skoonmaak. Ek is die een wat jou sondes kan verlos. En Paulus moet erken dat hy 'n sondaar is, dat hy dood is vir God en dat net Jesus hom kan kan heel maak en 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 hom kan lewend maak en dan aanvaar hy die Here Jesus Christus as sy saligmaker. En dan wys die Here vir hom wat hy met sy lewe gaan doen. En dis hierdie boodskap wat Paulus na die Efesiërs toe gebring het. En wanneer jy nou hierdie eerste deel en ਉਸe twee vir hulle vertel, dan wil jy hulle eintlik net herinner daaraan dat hulle dit reeds ja gesê, hulle het reeds kinders van God geword. En daarom moet hulle nie nou terug beweeg na die vorige goed wat hulle verkeerd gedoen het nie. He. Hulle moet nou die nuwe goed doen wat God vir hulle gesê het om te doen. Dis is 'n ID wat jy kry. Uh op 16 jarige ouderdominnig meer kry jy mos 'n ID. En op daai ID is jou fotootjie en jou naam en 'n klomp van besonderhede van jou. En nou kan jy daai ID oorals waar jy iets moet koop of waar jy moet sê dit is jy wat jy is, kan jy dit ingee en sê dit wie jy is. En dis presies wat met ons gebeur in die geestelike lewe. As ons die Here Jesus aanneem, dan kry ons 'n geestelike ID wat sê: "Chris van Wyk is nou 'n kind van God." En deur en ek begin leef soos wat God vir my vra om te leef, kan alle mense agterkom, maar ek is 'n kind van God. En daarom wil Paulus vir hulle herinner dat op hulle geestelike ID staan dat hulle God se kinders is en dat hulle dus moet leef soos wat God van hulle vra. En dis 'n keuse wat 'n mens elke dag maak. Dit is nie net iets wat jy eendag soos ek in graad 11 is dit aan nege gemaak het nie. He. Dis iets wat ek elke dag besluit dat ek wil leef soos wat die Here my gemaak het. Ek is 'n kind van God, daarom wil ek leef soos wat God vir my vra. En die tweede ding wat ek dan uh, op die tafel besit is doodgroen om jou te herinner daaraan dat jy as 'n kind van God is is God se hande werk. God het jou gemaak. Hy het jou gemaak om nie mooi goed te gaan doen soos wat die teks vir ons sê wat hy vir jou voorberei het. En ek eh uh, wil die teks uh, in vers 10 net in 'n ander vertaling ook lees want dit praat van 'n meesterstuk. Hy sê uh, Paulus sê eintlik daar want ons is sy meesterstuk. Ons wat kinders van God is, is God se meesterstuk. Geskep deur Christus Jesus vir uitnemende projekte wat God voorberei het dat ons dit sal uitvoer nou ek probeer vir jou voorbeeld gee illustrasie hiervan om vir jou te verduidelik wat God met ons lewe doen. Daar in Noord-Indië in 'n plekkie met die naam van Varanasi, Varanasi maak hulle saris. Dis nou hierdie veelkleurige rokke wat goud en silwer drade in het en rooi en blou en groen en al die kleure van die reënboog basis in het ongelooflike pragtig goed waarmee getrou word en wat mense by spesiale geleenthede uh uh aantrek. Uh, dit word daar gemaak in Varanasi. En die saries uh van jy kry dit vandag nog as daar is daar die die mense wat dit met die hand maak, maak eintlik nog die moistes. En daar's 'n paan seun span wat hierdie wat hierdie sari maak. Nou sit die pa met al die verskillende spoele. Nou het ek dit vir jou so 'n klein voorbeeld van waar die pa is, die seun sit eintlik op 'n plek wat jy nie kan sien nie. Uh, en hy het al hierdie spoele van goue drade en van verskillende kleure en so voort en hy is besig om dit te vleg in 'n ingebukkelde komplekse patroon. Maar wat nodig is is dat die seer aan die ander kant sit en aan mekaar die wat hulle noem 'n shuttle of 'n pindeler of 'n kar. Maar hy het die shuttle, die die shuttle met hyne weer sit sodat die drade dan nou aan mekaar gevleg kan word. Die pa beheer die patroon, hy beheer die kleure, hy sit die goud daarby, hy sit die silwer daarby. Hy sorg dat die patroon netjies ontvou soos wat hierdie uh, sari nou gebou word met die verskillende draadtjies. En die seun al wat hy doen is, hy skuif hierdie shuttle hierdie kant toe en hy skuif hom weer daai kant toe. Hy hy gebruik dit om die meesterstuk eintlik te kan vorm. Nou die pa is die een wat die plan het. Die pa is die een wat die ingebekkele werk doen. En al wat die seun doen is, hy is gehoorsaam. Maar waarin sê die pa werk eintlik so met 'n knik van sy kop en sê ek skuif hom nou, skuif hom nou, wag 'n bietjie, skuif hom nou, skuif hom nou terwyl hy die drade die hele tyd uh, uh uh vleg in die patroon wat hy graag wil hê. En die seun moet die pa vertrou dat die pa weet hoe die patroon werk en dat die patroon gaan uitwerk en dat dit 'n pragtige sari gaan wees. En die pa is verantwoordelik om dit 'n pragt stuk te maak. En dit is hoe God en my Verhoudingwerk, hoe is God en jou verhouding werk? God weet wat die drade is wat hy in jou lewe wil invleg. Hy wil van jou 'n meesterstuk maak. Hy wil vir jou maak soos 'n veelkleurige pragtige sari. En al wat jy moet doen is jy moet gehoorsaam wees. Soos die Here sê met sy kop as ware klik vir jou, ja, jy mag en met sy ander met sy kop sê nee, jy mag dit daai nie. Die manier wat jy dit gehoorsaam is God besig om van jou lewe 'n meesterstuk te maak is wat wat goed is vir hierdie wêreld, iets wat mooi is in sy oë en in die wêreld se oë. En dis 'n Godwerk. Hy hou die draad in sy hand. Jy weet hy het altyd hoe hy patroon gaan uitwerk, he. maar dit is dat jy hom gehoorsaam. Dat jy dit stukkie vir stukkie doen wat hy jou vra. Raak dit 'n meesterstuk en kan jy saam met almal bly wees oor wat God van jou lewe sal maak. Ek sê dit af. God het 'n werk vir jou om te doen. Hy wil jou lewe gebruik om van hierdie wêreld 'n beter plek te maak. En ons is sy diens. Hy het ons sy kinders gemaak. Daar nou kan jy nie, jy moet anders gedra word nie. Hy is besig om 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 met jou lewe te werk en jy moet met hom saamwerk, jy moet hom gehoorsaam. En ek wil jou vra, hierdie week wanneer jy Bybel lees, lees die Bybel om God se beloftes te hoor sodat jy dit kan gehoorsaam en kan vra daarvoor en vra dat die Here dit in jou lewe sal waar maak. Lees die Bybel sodat jy die opdragte daarin hoor van hoe God wil hê dat jy met lewe en wees daan gehoorsaam. En lees die Bybel ook sommer net vir die lekker om insigte te kry van hoe God wil hee, wil hê die lewe moet werk ook in jou lewe en raak gehoorsaam aan wat die Here vir jou sê. En mag jy 'n intense belewenis van God se teenwoordigheid hierdie week ervaar. Jy moet eers by die punt kom dat God jou God is. En dit moet jy doen in 'n voëre gebed waar jy hom aanneem as jou persoonlike saligmaker. En dan moet jy die pad binne stap. En mag dit 'n wonderlike week vir jou wens. Amen. Kom ons bid saam. Here, U is die God wat ons lewe in U hand hou. Elke draadjie daarvan. U is die God wat 'n meesterstuk daarmee maak. En ons wil hierdie week gehoorsaam leef aan U. Wat U vir ons sê ons moet doen, wil ons graag uitvoer. Wat U vir ons sê ons moenie doen nie, dit wil ons nie doen nie. Sodat U wil in ons lewe so na vore kan kom dat ons so gehoorsaam is dat wat u met ons lewe bedoel, wat u met ons lewe maak, dat dit na vore kan kom en dit 'n pragtig 'n meesterstuk kan word. Dit bid ons in die naam van Jesus, in die krag van die Gees. Amen. Lekker week